Goeiedag. Johannes sluit dan sy evangelie vir die eerste keer af in Johannes 20 vers 30 en 31. Hy het begin met die woord van God wat self God is in hoofstuk 1 vers 1. Hy het gevorder tot die hoogtepunt van Jesus se bediening met Thomas se belydenis en erkenning van Jesus as sy God. Nou vat hy weer die doel van sy evangelie in enkele sinne saam. Uit 'n groot getal verhale van Jesus se wondertekens en sy woorde wat mondelings oorgelewer is en sommige opgeteken is, het elke evangelis 'n keuse gemaak wat vir die doel van sy evangelie besondere insig verskaf. Soos Lukas sy werkswyse beskryf in Lukas 1 vers 1 tot 4, so beskryf Johannes hier iets van sy metode. Hy het nie alles neergeskryf wat hy van Jesus weet nie. Uit die oorvloed gegevens oor wat Jesus tydens sy aardse omwandelinge gedoen het, het hy 'n keuse gemaak om sy beoogde doel te bereik. Hy verwys na baie ander wondertekens, maar by die sewe wat hy gekies het, word hulle gepaardgaande uitgebreide prediking ook ingesluit. Dit is dinge wat voor die disippels gedoen en gesê is. Hulle is die oog en oor getuies daarvan, wat die waarheid daarvan kan bevestig. Die doel van Johannes se keuse van wonderdade en woorde van Jesus is dat julle kan glo. Vir ongelowiges om die besluit te neem om in Jesus te glo of dat julle voortgaan in die geloof. Die Afrikaanse kan glo dui waarskynlik beide van hierdie betekenisse aan, soos wat die woord in Johannes waarskynlik ook albei gedagtes wil oordra. Die evangelie is eerstens geskryf vir die gemeentes in en om Efese om hulle op te bou in die geloof. Maar dit is ook deur die eeue as die begin van die sendingprediking gebruik as 'n oproep aan ongelowiges tot geloof. Geloof kan egter nooit as vanselfsprekend aanvaar word nie, maar moet deurentyd vernuwe word en moet voortdurend deur die woord gevoed word. Die belydenis wat die skrywer van die onbetrokkenes verwag en wat die betrokkenes met hand af, is Jesus is die Christus, die Seun van God. Vir die Jode was die Messias en die Seun van God dieselfde persoon, wat as Seun aangeneem is soos die koning in Psalm 2. Maar in hierdie evangelie is die term Seun van God verbind aan Johannes 1 vers 1 en 3, dat die Seun self God is, deur wie alles gemaak is. Daarom is sy messiaskap, sy koningskap, die reddende heerskappy van die God van liefde, wat aan die kruis verhoog is om almal na hom toe te trek, om hom te volg. Die tipe geloof in Jesus beteken om deel te word van en deel te wees van die lewe in gemeenskap met hom, sodat hulle wat glo die lewe in sy naam kan hê, sê Paulus ook, in die ruimte van sy naam, sodat jou lewe die naam van Christus kan dra, wat in die ruimte van Christus as God se seun lewe. Nie 'n wonderwerk geloof nie, maar geloof en verbondenheid aan die persoon van Jesus. Die Johannes Evangelie wil nie 'n geskiedenis kroniek wees nie, maar die oordra van 'n boodskap. Dit wil nie 'n verhaal wees nie, maar 'n getuienis. Dis nie 'n verhandeling, maar 'n preek. Dis nie 'n teoretiese besinning nie, maar 'n noodsaaklike redding. Dit gaan om die lewe, die nuwe soort lewe uit liefde, die ewige lewe wat nou reeds begin vir die kind van God. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help vir ons om elke dag, elke kans wat ons kry, weer en weer na u woord te luister, sodat ons geloof daardeur gevoed kan word, versterk kan word en ons dit kan voortsit. Dankie dat u op daardie manier vir ons 'n deel maak van u kind, van u kinders, dat ons seker kan wees die ewige lewe wat u Seun vir ons bewerk het, het nou reeds begin. In Jesus se naam. Amen.